Die eerste bladsy van die Bybel word die Gees met water geassosieer in Genesis 1 vers 2. En die Gees van God het gesweef oor die waters. En so ook op die laaste bladsy van die Bybel in Openbaring 22 vers 17. En laat hom wat dors het kom, en laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Die kreatiewe woord vanuit God skape water in die natuurlike materiële riem, waarvan alles wat natuurlik aards is hulle lewe vanaf kry. Net so lewe alles in die geesriem vanuit God se Gees. Daarom is die Geeswoord die begin en einde van alles. Alles het begin met God se kreatiewe uitsprake en eindig in God weer as afgehandel. Jesaja 55 vers 11. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur.